Eendag, lank, lank gelede, op 'n skooldag, was dit een van daai lekker skooldae. Dat jy jou gunsteling gogga mag skool toe bring, jou klasmaats daarvan vertel en dan uithaal en wys. Het julle al so lekker skooldag gehad? Nee. Ooh, wel, Sekoe kon nie wag nie. Sekoe wil heel eerste gegaan. Ooh, stap hy vorentoe en sê, my gunsteling diertjies is mal baie. En almal is soos, wat sê die Sekoe? En die Sekoe is so opgewonde. Hy huppel op en af en juffrou moet net pas op want die klaskamer begin skud. Wow, Sekoetjie, rustig. My diertjies hou van koek eet. Ek hou van koek eet. En almal is soos, watter diere is so vet soos Sekoe? Dis nie mooi nie, sê juffrou. Sekoe is soos, is nie vet diertjies nie. Hulle is mal baie. Hulle is klein, piepklein. Oh, piepklein kan net muurtjies wees. Ja, en Sekoe wys vir hulle, julle het 'n bakkie vol mure en 'n stuk koek in. En net voor hy dit toemaak, lek hy van die koek. En almal is soos, wat? Wat was die beste? Sy muurtjies, sy goggaatjies of sy koek? Wel, toe hy gaan sit, daar kom meerkat. Bosmeerkat, oerwoudmeerkat. Hy kom voor en sê, my gogga is 'n springbok. Wat? Juffrou sê, het jy 'n springbok skool toe gebring? Nee. My gogga is die springbok van die goggas. Is hy baie goed met rugby? Wat is rugby? Is dit lekker? Kan ons dit eet? Ah, hulle sien, hulle is verlore. In meerkat staan daar, julle, maar hy lyk so lus om ietsie te eet en hulle wonder, wat wil hy eet? En hy sê, my gogga het tande op sy bene. Wat? Wat se gogga dink julle is dit? Springkaan. Ja, sê hy, en in sy boksie wat hy nie wil oopmaak nie, want hy sê, as ek hom oopmaak, gaan ek hom eet. Dis my gunsteling gogga. En hy wys vir hulle die boksie. Julle, daar's 'n groot groen springkaan met rooi vlerke en rooi penne op sy bene. Wat? Stompie en Stertjie se beurt. O, oh, hulle kom vorentoe en hulle giggel. Elkeen in hulle mou in. En juffrou sê so, julle tweeetjies, hoekom lyk julle sulke stoute gesiggies? Ek dink ons moet eers vir klein Puma 'n beurt gee. Nee, juffrou, wow. Puma kan sy gogga later vir ons wys. Ons gaan julle vertel van ons gogga. My pappa hou nie van die gogga nie. Oeg, lag hulle. En die ander dink, ooh, hierdie klink stout. My mamma hou nie van die gogga nie. Lag hulle alweer. My gogga is soos 'n bobbejaan. 'n Bobbejaan gogga, julle is apies, julle kan nie bobbejaan skool toe bring nie, sê juffrou. Maar hulle is soos, nee, kyk hierso, wat is dit? Hulle skroef 'n deksel oop en wys vir die mense in die boks, in die houer. En is dol leeg. Oeps! Waar is ons gogga? Hulle maak hy deksel toe, die blik, en is soos, o, gats, ons gogga is weg. En ons juffrou soos, wat sou gogga het julle gehad? En hulle kyk rond in die klas, julle Stompie tik aan Stertjie en hy sê, kyk in juffrou se hare. Stertjie koekeloer in juffrou se hare. Hy sien ietsie wollerig in haar hare en hy sê, ja, onthou jy, ons gogga. En juffrou sê, hey, julle tweeetjies, wat is dit? Hulle is maar soos, juffrou, ons gogga hou van warm, donker plekke. Daar sal dit wees. En in juffrou Eekhoring se bol hare is daar 'n wollerige ding daar binne. En Stertjie vra vir Stompie, dink jy dis die bobbejaan spinnekop daai? Dit lyk so, kom ons kry hom. Die volgende oomblik spring hulle op juffrou. Waa! En hulle gryp daai ding uit haar uit. Ag, dis 'n haarknippie man met veertjies aan. Pff. En hy sê, juffrou, dit is nie ons gogga nie. En juffrou sê, maar waar is julle gogga? Skielik sê Sekoe, oh, my ouers, waar is my muurtjies? Waar is sy mure? Hulle almal kyk in sy boksie. Al die mure is weg. Iemand het my mure gevat. Nou dink Stompie en Stertjie, o, gatsie. Bobbejaan springerkoppe kan mure eet. En hulle sit daar in. Meerkat kyk so, maar daar het ek nog my springkaan. Julle, daar kom 'n pink ding. Weg is daai springkaan. Net soos in die mis en in die lug en net soos weg, net soos weg. Hy soos, "Ah, my springkaan is weg!" Ah! En almal is karrel rond en soek en sy springkaan is gone. Iets is besig om die goggas te vang, sê juffrou. En Stompie en Stertjie weet, o, gats, dit moet hulle ding wees. En hulle soos, laat ons net kyk, en juffrou vat hulle houer en maak die deksel en maak hom weer oop en koekeloer in die houer en sê, dit moet julle gogga wees, want skree juffrou, skielik hardloop daar 'n spinnekop oor haar skouer, met haar hand op, met haar arm op oor haar skouer, en wil net voor in hare wegkruip. Vang Stompie en Stertjie om en sê, hier's jy, jy was al die tyd in die deksel van ons houer, jy het nie weggeraak nie. Hulle sit hom terug. Maar nou wonder almal, wat vang die goggas? Boomeekoring sit so en hy kyk. En hy sien, o, iemand se pennesakkie loop rond op pad na daai skoenlapper toe. En net daai een kant sit ou Stertjie. Nee, Strikkie. Strikkie is soos, hierdie pennesakkie bekruip my skoenlapper. Maar die volgende oomblik sien hulle, die pennesakkie het oë wat so rond beweeg en reguit fokus op die skoenlapper. Ou Boskonyn sit aan een kant in koekeloer en hy kom nader en kyk vir die, dis nie 'n pennesakkie nie, dit is 'n... Wow, hulle maak daai ding skrik. Julle, maar skielik is daai ding swart en toe bruin en toe groen en toe al die smartie klere en toe pers en blou en hulle soos, dis 'n verkleermannetjie! Die verkleermannetjie se tong skiet uit net voordat hy die skoenlapper gryp. Wow, kry Strikkie haar skoenlapper in die lug. Maar daai verkleermannetjie wil haar bekruip en op haar been opkruip, maar daarom is hy baie stadig. Maar daai pink tong skiet uit. Tref haar oor haar gesig en sy gril. Hierdie ding is gross. En daar sê Boseekoring, oeps, dit is my verkleermannetjie. Tada, hier is my gogga. Maar juffrou het gesê hulle moet die verkleermannetjie uitvat, want almal se goggas raak weg. En dit was 'n baie interessante goggadag in die klas en juffrou het gewonder of sy dit dalk volgende jaar nie moet hou nie, maar eerder vir elkeen sê, wat van elkeen bring 'n prentjie van julle eie wilde diere? En Stompie en Stertjie besluit, volgende jaar bring ons 'n skerpioen. Al weet hulle, 'n skerpioen is nie 'n insek nie, maar hy kan baie maatjies bang maak.